Goeiemôre aan jou hier vanuit Kilderpark in Pretoria 657 AM. Kinders lê vir ons na in die hart. Familie lê vir ons na in die hart, want God is die uitvinder, die outeur van familie, en hy is die gewer van kinders. 'n Kind se vermoë om te lees, te leer, wiskunde effektief te doen, lê die grondslag vir akademiese sukses, wat natuurlik 'n reuse impak maak op hulle toekoms. Dink jy sal saamstem daarmee, is voor die hand liggend. Wanneer 'n kind egter sukkel om in die klaskamer te konsentreer, het jy so 'n kind? Wel, dan is dit belangrik vir ouers om die verskillende opsies oor hoe hulle kind se konsentrasie te verbeter, moet oorweeg voordat jy 'n besluit daaroor gaan maak. En daarom vanoggend spesiaal. Susan Du Plessis, sy is die direkteur van opvoedkundige programme by EduBlocks. Sy gaan vanoggend met ons gesels oor die verskillende opsies wat ons kan oorweeg. Goeiemôre Susan. Goeiemôre Janine. Dis nou vir my so lekker om vir jou hierdie vraag te vra, net omdat ek weet daar's regtig baie ouers wat kinders het wat met konsentrasie sukkel, maar ons wil nou eers uitvind hoe ernstig hierdie probleem is. Wat veroorsaak 'n gebrek aan konsentrasie onder kinders en hoe algemeen is hierdie probleem? Wel, daar's natuurlik nooit net een oorsaak vir so 'n probleem nie. In hierdie geval is daar definitief fisiese redes hoekom 'n kind byvoorbeeld 'n konsentrasieprobleem kan hê. Byvoorbeeld voeding wat nie heeltemal goed genoeg of voldoende is nie. Die kind mag dalk moeg wees, hy dalk 'n siektestoestand. So daar kan definitief fisiese redes wees hoekom die kind sukkel in die klas om sy fokus te hou, om sy aandag by sy werk te bepaal. En dan is daar natuurlik ook sielkundige redes, die kind kan dalk depressie hê, daar kan emosionele trauma gewees het, of daar kan stres wees. Maar jou heel algemene oorsaak is nog steeds jou gebrek aan kognitiewe vaardighede. Iets wat ons moet verstaan van kognitiewe vaardighede is, dat dit alles vaardighede is wat vir 'n kind geleer moet word. Die vermoë om te kan konsentreer, ons word nie gebore met daai vermoë nie. Dis iets wat geleer moet word. Net soos wat jy geleer moet word om 'n fiets te kan ry of 'n kar te kan bestuur of 'n vliegtuig te kan vlieg, moet 'n kind geleer word om te konsentreer. En konsentrasie gaan veral oor 3 hoofvaardighede. Ten eerste, jou vermoë om gefokus aandag te gee. Met ander woorde, om op een ding te fokus en soort van alles rondom jou te ignoreer. En as daar nou 'n pen val, jy weet van die kinders, as die pen val, dan is die aandag nou eers daar, en dit vat ons nou weer baie lank om terug te kom by waar die juffrou eintlik in die klas al aangegaan het. So gefokuste aandag is 'n vaardigheid wat geleer moet word, en dan ook om daai konsentrasie te kan stretch, om aan te kan hou. Die Engels praat van sustained attention, om te kan volhou, om daai konsentrasie te kan onthou. En dan definitief een wat belangrik is dat ons praat van verdeelde aandag, of divided attention is die Engelse woord. Dis jou vermoë soort van om op 'n hele paar goeters gelyktydig te kan fokus, of om 'n klomp goeters gelyktydig te kan doen. 'n eenvoudige voorbeeld is as jy nou voor die TV sit en jy is nou besig om ook te eet. So jy moet op 2 goeters gelyk kan fokus. En ons gebruik dit verskriklik baie in die klas. Dink byvoorbeeld as jy nou 'n opstel skryf. Jy's besig om te fokus op die plot en op die karakters, maar intussen moet jy ook dink aan die spelling en die punctuasie etc. So definitief is dit 'n belangrike vaardigheid. En dan iets wat ek meer en meer sien, is dat kinders eintlik geheueprobleme het vandag, en dat ons alles toedig aan 'n gebrek aan konsentrasie. Ek hoor gereeld van die kind skryf byvoorbeeld verkeerd van die bord af, en dan sê die juffrou nee, die kind kan nie konsentreer nie. Maar eintlik die vaardigheid wat jou vereis om reg van die bord af te skryf, is visuele geheue. En jy moet opkyk, jy moet kyk wat jy sien, en dan moet jy afkyk en jy moet skryf. So ons het meer visuele geheue nodig as ons byvoorbeeld so iets wil doen. En dan ook kinders wat natuurlik nie opdragte kan uitvoer nie, doen dit en doen dit en doen dit, en die kind het eintlik net 'n baie swak auditiewe geheue. So as jy nie goed kan onthou auditief nie, dan gaan dit lyk asof jy nie goed konsentreer nie, maar eintlik lê dit op die vlak van auditiewe geheue. En dan 'n baie belangrike ene wat werklik genoem word, wat nie net jou vermoë is om goeders te kan onthou nie, maar terwyl jy dit te kan onthou, te kan gebruik en te kan manipuleer. Baie mense praat eintlik van dis jou engine van leer, want werkende geheue is jou nommer 1 vaardigheid wat akademiese prestasie bepaal. Maar Susan, ek praat nou hier laerskool, omdat hulle al van graad 4 af mos nou begin eksamen skryf, en dan moet hulle nou sit en leer, maar intussen is dit nog kinders ook nog, wat kriebelrig is, en daar is die buitelewe en al daai tipe van goeders. Hoe weet jy wanneer jy nou hierdie lys goeders vir my noem, dan kan jy elke keer van hulle aftik en sê, okay, sy hou nie daarvan om stil te sit en te leer nie, sy hou nie daarvan om dit vol te hou nie. Hoe weet ek wanneer hierdie ding nou 'n probleem is, wanneer dit nie net normale kind is nie?
Wel, kinders is kinders, dit is so, van hulle is kriewelrig, dit is moeilik om stil te sit, veral seentjies, kom ons dink aan seentjies. Maar mens moet tog kyk, wat gebeur in my kind se skoolwerk, hoe lyk sy skoolboeke, hoe lyk sy skoolrapport, so jou skoolresultate is 'n baie goeie manier om te kyk wat is eintlik in die skool aan die gang, en gaan praat met die juffrou. Ek meen die juffrou is tog heeldag betrokke by jou kind, sy sien jou kind in 'n situasie wat jy nie jou kind in sien nie. Ek gaan praat met die juffrou, daar moet absoluut oop kanale wees tussen 'n onderwyseres en 'n ouer. En dan, wat as jy dit nie aanspreek nie, as jy nou maar net kyk en dink, ag, dit kan nie so erg wees nie, en aangaan met die lewe, en dit word nie aangespreek nie, wat se effek het dit op jou kind? Wel, dit het altyd korttermyn effekte, maar natuurlik ook langtermyn effekte. Kom ons vat net as 'n voorbeeld, 'n kind wat dan nou 'n leesprobleem het. 'n Kind wat nooit ordentlik leer lees nie. Dit gaan sy punte nou benadeel, maar dit gaan ook aan die einde van die dag, as jy verder kyk in die paadjie af, selfs sy loopbaangeleenthede wat hy kan hê, gaan dit absoluut beperk. So, as 'n ouer nie nou iets doen wanneer die kind nou sukkel nie, eendag gaan daai kind wat vir jou gegee is as 'n gawe, dis jou gawe, gaan jou kind sukkel om sy roeping te vervul, en hy gaan dit nie kan vervul nie, omdat hy nie nou hulp gekry het nie. En dieselfde geld vir iets soos konsentrasie. Soos wat ek verduidelik het, jou werkende geheue byvoorbeeld is jou engine van leer. Soos jou kind 'n swak werkende geheue het, dan kan jy weet jou kind gaan akademies sukkel, en dit gaan op die ou einde gaan dit slegte langtermyn gevolge hê. Dan 'n ander vraag, medikasie. Dit voel vir my daar's regtig baie kinders wat op medikasie is. Is dit in jou opinie 'n sterk opsie, of moet mens ander goed eers probeer? Ja, jy is heeltemal reg, daar is verskriklik baie kinders op medikasie. Ek het nou die dag gehoor van 'n onderwyseres wat gesê het 24 van die 26 kinders in haar klas is op medikasie. Verskriklik baie. Ek is nie 'n mediese dokter nie, so vir my om 'n uitspraak te gee oor medikasie voel ek nie is altyd reg nie. Ek kyk meer uit vanuit die kantlyn. Maar waar ek staan op die kantlyn, dink ek wil ek altyd vir ouers sê, voordat jy nou enige medikasie gebruik vir jou kind, gaan kyk net na die neeweffekte, gaan maak 'n ingeligte besluit. Want byvoorbeeld, een van die neeweffekte van hierdie medikasies is byvoorbeeld maagpyn. Nou begin die kind maagpyn kry. In plaas van dat jy dink, of omdat jy nie geweet het nie, dit kan 'n moontlike neeweffek wees van die medikasie wat jy vir die kind gee, gee jy nou vir jou kind 'n stroopie om nou die pyn te stil vir sy seer maag. En môre het hy weer 'n maagpyn en jy doen dieselfde, en baie ouers kom nooit eers agter dat daardie simptome wat die kind nou openbaar is eintlik 'n neeweffek van die medikasie nie. So dis iets wat ek regtig wil pleit, is voordat jy enigstens so besluit maak, gaan maak seker dat jy weet wat die neeweffekte is. En as ek net dit kan bysê ook, dit is nog steeds ook nie 'n permanente oplossing nie. Dit gaan nie die probleem oplos vir altyd nie, want die oomblik wanneer jy daai medikasie weer terugtrek en dit ophou vir die kind gee, dan die probleme wat dit dan nou sogenaamd opgelos het, gaan net weer terug wees. Goed, so watter raad en wenke het jy dan vir ouers as hulle vermoed hulle kinders het dalk 'n konsentrasieprobleem? Wel, obviously, mens moet gaan kyk wat veroorsaak die probleem. As jy nie die oorsaak van 'n probleem aanspreek nie, dan gaan jy nie by 'n oplossing uitkom nie. So dis belangrik, en dit gaan dalk wees dat jy 'n eerste opinie kry, 'n tweede opinie, 'n derde opinie, maak nie saak hoeveel jy opinies jy moet kry nie, maar gaan maak 'n ingeligte besluit, gaan kyk wat is die oorsaak van jou kind se probleem. En dan, ek meen, daar is baie oplossings, daar is van dan die medikasie tot leersentrums of wat ook al. Wat jy ook al doen, iets wat baie belangrik is om na te kyk, is wat gebeur in my kind se skoolpunte. Verbeter sy skoolpunte of verbeter dit nie? En as dit op die ou ende nie verbeter nie, dan weet jy mos eintlik dat jy op die verkeerde pad is. En ek dink daar's baie goed wat ouers by die huis ook kan doen. Jy kan jou kind help om beter te kan konsentreer, gaan kyk na die kos wat hy eet, gaan kyk dat hy genoeg slaap kry, en daar's ook kognitiewe goeders wat jy met hom kan doen, byvoorbeeld jy kan vir hom stories lees, en vir hom sê om dit terug te vertel, byvoorbeeld om sy auditiewe geheue te verbeter ensovoorts. Dit klink of daar baie goetertjies is wat ons kan doen, wat jy nou nie kon noem nie, want weet ons het 'n tydbeperking, soos mense jy dalk in die hande wil kry, en na die tyd vir jou nog wil vra, hoe doen hulle dit? Hulle kan gaan op ons webtuiste, dit is EduBlocks, EDUBLOX.co.za, dit is ons website, of hulle kan
ons skakel op 0861 EduBlocks. Dit gaan na ons call center toe en van daar af sal die mense dan na die naaste EduBlocks kantoor aangewys word. Wel, is altyd goeie nuus om te hoor, daar's hoop. Niks is die einde van die wêreld nie, selfs al sien mense so iets, is daar iets wat mens kan doen. Susan, baie dankie vir jou raad vanoggend. Ons gaan hierdie op Facebook post, dat die mense julle in die hande kan kry, selfs al kon hulle nie nou neerskryf nie. Kan hulle op Facebook gaan, radiopulpit.com/radiokansel. En vir jou, vir die res van jou dag, hê 'n wonderlike dag.